Hallo, ek is Ronel Besuidenhout en jy luister na 'n voorlesing uit ons nuwe reeks Glo soos 'n kind. In hierdie eerste week gesels ons oor die skok van die koninkryk. Vandag se tema is afhanklikheid teenoor autonomie. In Johannes 15 vers 5 lees ons hierdie woorde van Jesus. Ek is die wingerdstok, julle die lote. Sonder my kan julle niks doen nie. Ons prys die sogenaamde selfgemaakte mens. Ons dra ons onafhanklikheid soos 'n erepenning, maar eintlik is dit 'n swaar uitputtende harnas. Om volwasse te wees beteken dikwels om alles self te probeer dra, te beheer of reg te ruk. Jesus sny reg deur hierdie vermoeiende mite met 'n radikale waarheid. Jy is nie die bron nie. Jy is bloot 'n loot. 'n Kind probeer nie selfonderhoudend wees nie. 'n Kleuter bekommer hom nie oor die kragtoevoer of die spense voorraad nie. Hy leef bloot uit die hand van sy ouer. Daardie afhanklikheid is nie swakheid nie, dis sy grootste krag. Dit maak hom vry om te speel, te verken en te rus. Sodra ons ons eie bron probeer wees, begin die sap opdroog. Ons raak bros en brand maklik uit. Maar om te glo soos 'n kind is om die vuis van selfstandigheid oop te dwing en te sê, ek kan nie, maar u kan. Dis nie passiwiteit nie. Dit is die hoogste vorm van geloof. Ware lewe vloei eers wanneer ons ophou veg vir beheer en begin leer om te ontvang. Mag ek vir jou vra, watter las dra jy vandag wat nooit bedoel was vir jou skouers nie, maar vir die wingerdstok sin? Daarom wil ek ook saam met jou bid vandag. Here, ek kom nie met bewys van my waardigheid nie, maar met my behoefte. Leer my om te ontvang sonder verdediging en om te rus sonder prestasie. Maak my hart stil genoeg om u genade eenvoudig te glo en te leef. Amen. Net voordat ek jou groet, ek herinner jou ook dat daar tekste in ons skriftelike gedeelte is vir verdere selfstudie. 'n Mooi dag vir jou. Tot môre.